Goeiemôre almal, ek hoop dit gaan goed by julle. Glo julle het 'n wonderlike week. Ek wil ons lees uit 1 Tessalonisense 5 vers 18. Wees in alles dankbaar. Ek wil net daar stop en dit net weer herhaal. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Nou wat is die wil van God in Christus Jesus oor julle? Is dit om dankbaar te wees? Of is dit om te sê, maar alles wat nou al gesê is, dit is die wil van God. Die wil van God is dat hy graag vir ons die sleutels wil gee van die hemel. Hy wil vir ons die krag en die mag en die heerlikheid gee om te kan beheer en in beheer te wees oor wat ons op die aarde doen, wat ons sê, wat ons vir hom doen op hierdie aarde. En dat die koninkryk van die hemel afkom aarde toe, deel word van wie ons in Christus is. En dat die mense dit sal beleef. Nou, een van die sleutels wat ons sonoggend gehoor het deur pastoor Andries was, om dankbaar te wees. 'N dankbare hart te hê, om 'n hart van dankbaarheid te hê, sê Here, maar ek loof U te midde van my omstandighede, sal ek U loof en ek sal U prys en ek sal U eer. Psalm 100 praat so van hoe om die Here te loof en te eer in dankbaarheid. Ons het ook 'n stukkie gehoor waar Jesus gebid het vir die brood net voordat hulle vir die mense uitgedeel het, daai 5 broodjies en 2 visse. En wat het Jesus gedoen? Hy het in dankbaarheid vir God gesê, dankie vir dit wat ek hier het en dankie vir dit wat U gaan doen. Nou met die vermenigvuldiging van die brood. En ons kom so maklik in ons omstandighede en laat dit ons beheer. Ons verloor ons vreugde, ons verloor ons dankbaarheid. Ons verloor net, ons raak sommer net dikmond as ou dit so kan stel. Ons raak net mismoedig. En dan wil die Here ons weer herinner, maar wees dankbaar. Wees dankbaar wat jy het. Ja, die laaste ek praat die Here so met my, as ek gaan lê en slaap, en sê, "Jeg, maar die Here, dankie vir die warm bed. Here, dankie vir hierdie dak oor my kop, Here." Ons kan so betrokke raak met ons omstandighede en vergeet wat die Here al reeds alles in ons lewens gedoen het. Dat dit 'n sleutel in jou lewe wees om dankbaar te wees en vir God dankie te sê. Met 'n lied in jou hart op te staan in plaas van om mismoedig en bedroef en teleurgesteld of wat ook al op te staan, maar staan met 'n lied in jou hart en sê, Here, ek loof U. Ek kom U teenwoordigheid ek met lofsange en dank. Kom ons bid saam. Here, help ons om dankbaar te wees. Help ons om 'n dankbare hart te hê, Here. Nie net vir dankbare hart wat ons het nie, maar vir dit wat U doen en dit wat U gaan doen in ons lewens. Om in geloof dankbaar te wees. Sê, maar Here, ek loof U te midde van my omstandighede. Help elkeen vandag dat ons 'n dankbare hart sal hê, dat dit 'n sleutel vir ons sal wees. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê.